1, 2, 3. Hallo Mats! Ek is Tannie Mally. En ek is Tannie Marie Louise. Julle, ons kan weer nie by mekaar uitkom nie, want die kerke van nou is toe. Maar net omdat die deure van die kerk toe is, beteken nie, ons kan nie met mekaar gesels nie en aanhou leer oor Jesus nie. So, ek en Tannie Mally het gedink en gedink en die rook het by ons oor uitgekom. Hoor kan ons gesels? Maar toe, Tannie Marie Louise, het ek besef, daar is baie bangbroeke hier om ons. Tannie Mally, ek dink partymal is ek 'n bangbroek. Ek ook. Spinnekoppe! Oh, en as het donker is, as ek wil gaan slaap. Die eerste dag van school. As ek mondeling moet praat voor die hele klas. Oeh. As die tannie kom en sy wil vir jou groot, nat, soen gee. As papa sê hy kom 6:00 huis toe en hy is 'n bietjie laat en ek wag vir hom en ek weet nie waar hy is nie. As ek in die nag wakker word, want ek het 'n slegte droom gehad, my hartjie klop, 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 klop. En tannie Marie Louise, ek bekommer nogals oor mense wat hemel toe moet gaan en dat ek nie saam kan gaan of dat hulle nie nog by my is nie. En toe dink ons, ons tema gaan wees, Wees dapper! Julle, so ons gaan praat oor dapper wees. Maar die vraag is, hoe is 'n mens dapper? Om in God te glo? Seker, en dit laat my dink aan 'n seentjie. 'n Seentjie in die Bybel. Onthou tannie, weet tannie van wie ek praat? 'N Baie brawe seentjie. Maar hoe het hy dit gedoen? Hoe het hy dit reg gekry om so dapper te wees? Wie was daai seentjie, tannie Marie Louise? Kan jy ons vertel? Ek dink ek weet van wie jy praat. Was dit dalk Dawid? Dit was Dawid, ja. Nou maar toe, sal ons 'n bietjie gaan kyk wat het Dawid gedoen. Ja, kom ons hoor. So, die Israeliete was die good guys en die Filistyne was die bad guys. En hulle was gereed om oorlog te maak. Die Filistyne was die kant en die Israeliete was die kant. Maar toe gebeur daar iets. Uit die Filistyne se kamp het 'n reus van 'n man vorentoe gekom. Hy was 3 meter lank en baie, baie sterk. Tannie, hoe hoog is 3 meter? 3 meter? Is dit soos as ek op papa se skouers sit. Is dit 3 meter? Yes. Sjoe. Yes. Sjoe. Dis 'n lang man. Dis 'n lang ou daai, sjoe. Nou die ou se naam was Goliat. Hy sê toe, as daar 'n Israeliet is wat teen hom kan veg en wen, is die geveg verby. Dan hoef hulle nie meer verder oorlog te maak nie. Maar as hy die Israeliet wen, dan is die Israeliete hulle slawe. Want nie dit en nie. Koning Saul en sy manskappe was doodsbenoud. Was jy al doodsbenoud? Oh, ek was al benoud, maar dit moes erg wees. Dit is erg. Wie op aarde sal tog teen hierdie reus veg? Hy sal enige teenstander vermorsel. En dan is hy nogal so ongeskik om die Israeliete te spot. Kom ons kyk. Wat maak hy? Ah, daar was 'n man. Of 'n jong seun, hy was eintlik 'n jong seun. Ja, nie is 'n ou oom of so nie. Dawid se pa het hom gestuur om vir sy broers wat teen die Filistyne veg kos te vat. Dawid, so, hy was nogals behulpsaam. Hy was. Maar hy was nie 'n soldaat nie. Nee. Dawid het skaars gehoor hoe dit met sy broers gaan toe die reus Goliat tevoorskyn kom. Dawid kon nie sy ore glo toe hy hoor hoe Goliat met die Israeliete spot nie. Hy was sommer baie kwaad en vra toe waarom die Israeliete dit toelaat. Sy broer sê toe, hy weet nie waarvan hy praat nie en hy moet liever stil bly. Koning Saul hoor toe wat Dawid gesê het en laat hom toe kom. Dawid sê toe vir die koning, 'n mens hoef nie vir 'n reus bang te wees nie. Jo, ek weet daarom nou nie, ek bang is vir 'n spinnekop, 'n reus. Maar Dawid het onthou, toe hy sy skape opgepas het en die leeu het gekom en die beer het gekom, dan het hy krag gekry by die Here om die leeu en die beer te veg. Wow.
en sy skape te beskerm. So, David het toe gegaan en hy het 5 klippies opgetel en hy het sy slingerval gevat. Wat is een slingerval? Het is die toukie, het is net een toukie en dan bind jy jou klippie vast en dan maak jy so en dan gooi jou. Net so'n dingetjie. Nee, Tannie Marie Louise, ek sou 2 swaarde gevat het vir daai reus. Beslis. Ok. Goliat, waarom doodlag toe hy die jong seun sien nader kom? Maar David laat hom nie afskrik nie. Hy skree vir Goliat, jy kom na my toe met 'n swaard en 'n spies, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here. Die Here gaan vandag vir jou wen. En weet jy wat, Tannie Melie? Hy sit die klippie in die slingerval, hy swaai die slingerval en tjoeps! Slaan hy Goliat op sy kop en Goliat boef, val net so om. Wow! Ja, en wat ek gehoor het, is Tannie, hy het geleer, toe die jakkelsie of die klein diertjie sy skapies probeer aanval het, of die leeu of die beer, hy het geleer deur die klein goedjies, dat God hom gaan beskerm en hom gaan help. En toe hy vir Goliat sien, toe was hy nie eers bekommerd nie. Ja. Sjo. Ja, Tannie Marie, ek weet nie of ek al so dapper was nie. Was jy dalk al so dapper? Tannie Marie Louise, ek het eintlik 'n besonderse story. Daar was 'n dag wat ek weet dat God my lewe verander het. Hy het bang letterlik uit my huis uitgejaag. Ek het in 'n huis gebly en as oom Willem daar is, Mia en Lisa en Lucas se pappa, my kinders se pappa, dan het ek veilig gevoel. Dan was het lekker en ek het lekker geslaap, maar as hy nie daar was nie, was ek bang. Baie bang. So 'n bietjie gebewe en Mia was baie klein en dan gaan sluit ek al my groot deure en dan steeds bang. Dan gaan sy dit nog deur en ek gaan in nog 'n kleiner kopspasie in en nog deur en nog deur. Dan uiteindelik sit ek in so 'n klein kamertjie waar ek dink die veiligste is. Dan was ek nog steeds bang. En op 'n dag toe kyk my dogtertjie Mia my so en toe besef ek, God wil nie hê sy moet so bang groot word nie en hy wil nie hê ek hoef so bang te wees nie. En toe herinner die Heilige Gees my dat hy by my is en dat hy my veilig hou. En toe was dit soof bang uit my huis uit hardloop en ek gaan sluit al my deure oop en daai aand het ek so lekker geslaap en ek was nog nooit weer bang om alleen in my huis te slaap nie. Ek voel sommer baie braaf van daai dag af. Weet jy, ek dink ek wil probeer. Ek wil probeer om ook dapper te wees. Ek kan in God glo. Tannie Millie, wat sê jy? Ek glo ons kan. Let's do it. Let's do it. So superheroes wat vir niks bang is nie. Beteken dit ek gaan nou 'n reus moet veg? Nee, Tannie Marie Louise. In ons lewe lyk die reus 'n bietjie anderste. Dis daai spinnekop wat in jou kamer inhardloop. Dit is as jy moet skool toe gaan en jy voel dalk 'n bietjie alleen. En dit is net al daai klein dingetjies en van die groot goedjies waaroor jy partykeer bang raak of vir bang raak. O, dit maak sin. So ek hoef nie 'n slingerval te kry en my klippies in my handsak te sit nie. Nee. Jy kan maar jou slingerval by die huis los. O, goed. Jy hoef ook nie 'n swaard in jou hand te hê nie. Maar maatjies, as ons vir Jesus dien en ons wil braaf wees, dan moet ons seker maak ons bære die waarheid wat in die Bybel is in ons hartjies. Sodat as daai bang goed, daai goed wat jou bang maak, vir jou kom sê boe, dan sê jy nee. Die waarheid is God is by my. En hoe ons oefen is ons bid en ons spandeer tyd met ander mense wat vir ons kan bemoedig en leer oor Jesus. Dit help baie vir my, Tannie Marie Louise. Dit help vir my ook. Ek dink, dan gaan ek sommer bid. Dit klink goed, Tannie Marie Louise. Maatjies, ek wil vra dat jy jou oogies toemaak. Ek gaan 'n Bybelversie lees en ek wil hê jy moet luister wat sê God vir jou. OK, en dan gaan ek bid.
maak toe jou oogies. Jesaja 41 sê, moenie bang wees nie, ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, ek is jou God. Ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas. Met my eie hand red ek jou. Dankie God, dat U so goed is. Dankie God, dat U groot en sterk is. Ons hoef nie groot en sterk te wees nie. Dankie Jesus, dat U ons kan red van elke liewe ding. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Amen. My hartjie voel sommer rustiger, nadat ek daai waarheid gehoor het. Dankie Tannie Marie-Louise. Maat, as jy wil, kan jy met mama twee vragies gaan gaan mee gesels. Die eerste vragie, kan jy dink aan 'n keer wat Jesus of jou gered het? Vra 'n bietjie van mama ook. Was daar 'n keer wat Jesus haar gered het en haar gehelp het? So dit was die eerste vraagie. Die tweede vraagie is, waaroor voel jy vandag bang? Is daar iets wat jou pla? Jy en mama kan 'n bietjie gesels daaroor en dan sommer lekker saam bid. Dat daar lekker sagte rustigheid in jou hart is en nie meer bang nie. Nou maar toe, maats. 1, 2, 3. Wees dapper! Bye, maatjies! Lekker week vir julle!